Ons is hier met Imsha Morrison van Sari. Hallo, welkom. Dankie. Sê vir my Imsha, waarna kyk jy voor hierdie jaar se fees? Wel, ons het laas jaar so 'n bietjie van 'n breek gehad. So ons is hierdie jaar terug by die fees. En ons het gewoonlik die tent daar gehad waar die media terrein is. Maar ons kyk hierdie jaar om 'n bietjie groter te gaan om die 20 jaar te vier. So ons gaan so 'n bietjie die museum oorvat. En binnen in die museum een paar sitkamers en een koffiewinkel en een tapas type van hier. So ja, ek dink ons wil hê mense moet deur die tydskoers stap. So hele sorry wêreld daarvoor. Dit klink fantasties. Ja. En hierdie jaar vier hulle hulle 20ste jaar. As jy terugdink aan die ander vorige jare, is daar 'n hoogtepunt wat uitstaan? So, ek dink daar was wonderlike, vir my persoonlik was al wonderlike vertonings wat eerstes was in die ou dae, as ek dink. Woezie Masosela die eerste keer saam met Annie Lorica by die fees opgetree en die eerste kaktus is, so vir my was dit hoogtepunte. En dan dink ek elke jaar is hoogtepunt om met Sari, om met jou lesers in aanraking te kom en ja. Sien hulle elke jaar terugkom en jou so loyaal ondersteun en ek dink dit is 'n deel van die fees. So dis ja, bly hoor. Baie dankie dat jy met ons gesels. Ja, dankie.